Hallo, ek is Neville Neveling vir Bible Answers se groot herstel profesie reeks. Wie is verantwoordelik vir die plaasmoorde? Wie skuil agter die skerms? Wie moet antwoord op die krete van onskuldige bloed? En hoe lank nog? Goeie vraag nie, waar nie? Almal van ons het nie tyd om die konstante stroom nuus te evalueer nie. Maar ons kan deur die lens van Openbaring sien wat belangrik is en ons aandag dienooreenkomstig prioritiseer. Vandag sien ons in hierdie prikkelende video 'n uitdagende profesie wat verskuil is in daardie sielsroerende laaste boek van die Bybel, Openbaring. Hierdie merkwaardige boek is besig om vinnig voor ons oë vervul te word. Ek bied aan jou Jesus se laaste uitnodiging. Ons is gewaarsku. Bly ingeskakel. 'n Internasionale pandemie verander die hele wêreld in rekordtyd. Die mensdom is verskrik en hulle leef in vrees en bewering. Nou meer as ooit soek die mensdom na antwoorde. 160 miljoen hits op Google as jy die woordjie prophecy insleutel. Is daar antwoorde in die Bybel? Wat hou die toekoms in? Sluit aan by ons internasionale spreker Neville Neveling op reis na antwoorde in die groot herstel, die toekoms openbaar. In sy werk dwars oor die wêreld kom hy in aanraking met werklike lewensstryd, maar te midde daarvan vind hy altyd wonderwerke van hoop. Net voor ons begin, ek wil graag hierdie pragtige lys wat jy nou op die skerm sal sien van profetiese simbole, dis 'n tabel met profetiese simbole. Ek wil dit graag aan jou beskikbaar stel. En daar is vandag nog 'n ander gratis geskenk. Die e-weergawe of elektroniese weergawe van my studie notaboek oor die wederkoms. Pragtige boek, jy kan die skuif hier nou sien. Ek wil vir julle hierdie elektroniese boek weergawe wil ek ook vir jou stuur. Al wat jy hoef te doen is om vir my 'n WhatsApp boodskap te stuur. Jy stuur die boodskap Bybel na my selfoonnommer +264 81 128 53 23, net soos wat dit nou daar op jou skerm verskyn. Ek sal dan vir jou 'n boodskap stuur waar jy kan aandui dat jy hierdie gratis geskenke wil ontvang. Maar jy sal ook kan aandui dat jy 'n gebedsversoek het en vir my sê waaroor jy wil hê ek vir jou moet bid. Dat jy gratis aanlyn Bybelstudies wil ontvang. Dat jy herinner wil word as daar nuwe programme is. Dat jy belangstel om gratis profesie seminare by te woon in jou omgewing, dat jy sal belangstel in 'n uitnodiging vir 'n gratis ete, en dat jy by ons Facebook groep wil aansluit om die Bybel te memoriseer. Jy kan enige of al hierdie versoeke merk, en of jy nou een merk of glad geen een van hulle merk nie, jy kan in elk geval die gratis geskenke kry. So stuur jou WhatsApp sommer nou, sodat daar geen twyfel is dat jy dit sal kry nie. Weet, partymal dan dink ons ek gaan dit stuur net sodra ons hier klaar is. Maar as ons klaar is, dan sit uit ons koppe uit en vergeet ons. So stuur dit sommer nou. Goed. Kom ons open nou eers met gebed. Onse Vader wat in die hemel is, o Here, baie dankie dat ons hierdie geleentheid het om U naam aan te roep. Dankie dat ons vir U kan vra om met ons te wees in hierdie studie. Dit is 'n geweldige belangrike studie.
want u dui vir ons baie belangrike feite aan. So Here, ons vra dat u ons deur die leiding van die Heilige Gees skerp sal hou, ons aandag gefestig sal hou, sodat ons presies kan inneem al die inligting wat u wil hê ons moet. Maak ons verstande helder en duidelik en open dit vir ons asseblief om te verstaan, Here, en maak ons harte ontvanklik. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Openbaring beskryf twee godsdienstige stelsels. Twee aanbiddingswyses as jy wil. Baie belangrik om dit te onthou. Twee dinge. Twee aanbiddingsstelsels. Dis wat Openbaring vir ons beskryf. Dit laat ons met een van twee keuses. Dis 'n dringende uitnodiging aan ons in hierdie laaste dae. Hierdie uitnodiging kan opgesom word in die simboliek van die twee vroue van Openbaring. Die vrou in wit in Openbaring 12 word beskryf as 'n vrou wat die bruid van Christus is of die ware kerk is. Sy is rein, sy is in wit geklee. Kom ons kyk. Jeremia 6 vers 2. Die mooie en die verwende verdelg ek, die dogter van Sion. Nou die dogter van Sion is 'n frase wat God se volk beskryf. Hier vergelyk God sy volk met 'n pragtige rein vrou hier in Openbaring 12. In Efesiërs 5 vergelyk Paulus Jesus met 'n getroue eggenoot en sy kerk met 'n bruid. Julle kan dit self daar gaan lees. En in Openbaring 12 is daar 'n treffende beeld van 'n vrou wat in wit geklee is, soos ek al reeds genoem het. Sy is getrou aan Jesus. Natuurlik, 'n bruid moet getrou wees aan haar man, nie waar nie? Sy is onbevlek en daar is geen korrupsie en valse leerstellings wat in haar gevind word nie. Sy word beskryf as die bruid van Christus of sy kerk op aarde. In Openbaring 17 is daar 'n ander vrou. Sy ry op 'n skarlakenrooi dier. Die Bybel noem haar 'n hoer, 'n sedelose vrou. Sy het haar liefde, Jesus, verlaat. Sy's ontrou. En dit is die afvallige godsdienstige stelsel. Ons gaan vandag veral let op hierdie afvallige vrou van Openbaring 17. Volgende week sal ons oplet na die vrou van Openbaring 12. Maar vandag kyk ons na Openbaring 17. Kom ons onthou net eers weer ons tema, nê? As dit in die Bybel is, glo ek dit? Natuurlik. As dit hier in die woord van die Here is, dan kan ek dit aanneem. As dit nie in die Bybel is nie, as dit nie strook met die Bybel nie, dan is dit nie vir my nie. Baie belangrike beginsel. Selfs al glo die ganse wêreld die fabels en verdigsels van menslike leerstellings, moet ons standvastig wees en God se woord vertrou. Dis wat ons moet doen. Kom ons kyk eers vlugtig, net baie vlugtig, want ek het gesê ons kan volgende week daarna kyk, maar vlugtig, kom ons kyk net vlugtig na die ware kerk van Openbaring 12. Die Nuwe Testamentiese kerk straal die karakter van Christus en sy geregtigheid uit. Christus is die belangrikste in sy kerk se bediening. Die kerk vestig haar aandag op hom. Christus is alles in die kerk. Die Nuwe Testamentiese kerk in Openbaring 12 word voorgestel as die getroue bruid van Christus. Maar hierdie prentjie verander in Openbaring 17 vers 1. 'n Ander vrou in kontras met die vrou van Openbaring 12
betree nou die toneel. Kom ons kyk, Openbaring 17 vers 1 en 2. En een van die sewe engele met die sewe skale het gekom en met my gespreek en gesê: Kom hierheen, ek sal jou toon die oordeel van die groot hoer. Die nuwe vertaling van 1983 praat hier van 'n sedelose vrou, eintlik 'n baie goeie beskrywing. Wat op die baie waters is, sy sit op baie waters, met wie die konings van die aarde gehoereer het, en die bewoners van die aarde het dronk geword van die wyn van haar sedeloosheid, volgens die nuwe vertaling, of hoerery in die ou vertaling. Dis 'n mondvol in hierdie hele teksversie, nie waar nie? 'N sedelose vrou is 'n vrou wat haar ware geliefde verlaat het. Hier is die beeld van die afvallige kerk. Sy het Christus verlaat. Die Bybel sê, sy sit op baie waters. Nou kom ons kyk wat verduidelik Openbaring 17 vers 15 vir ons. Hy sê vir my, die waters wat jy gesien het, waar hierdie sedelose vrou op sit, of hierdie hoer op sit, is volke en menigtes en nasies en tale. Die afvallige kerk, die hoer, die sedelose vrou, het Christus verlaat en sy domineer baie mense. Dis wat hierdie teksvers vir ons sê. En die Bybel gaan voort. Hy sê, sy hoereer of sy is in sedelose verhoudings met die konings van die aarde. Nou wat beteken dit om te hoereer of sedeloos te wandel? Kom ons kyk. Sy het 'n onwettige verhouding of daar is 'n onwettige vereniging tussen die afvallige kerk en die staat, die konings. Want onthou, konings regeer oor koninkryke. Hulle is die hoof of die ene wat gesien word as die een wat aan bewind is, die een wat lei, die ene wat die reg het, die mag het oor die staat of die land, nê? Nee. Ander woorde, hierdie sedeloosheid, hierdie hoerery, beteken dat sy het 'n onwettige verhouding met hierdie magte, met die staat. Goed. Die ware kerk in teenstelling is met Christus verenig en slegs met hom. Kan jy nou al baie duidelik hierdie prentjie in jou kop kry? Dink bietjie mooi, kry hierdie mooi prentjie in jou kop. Die kerk van Christus, die bruid van Christus, hou haar besig met Christus en Christus alleen, Christus en sy geregtigheid. Ek het dit mos vir julle gesê, nê, dis die belangrikste in sy kerk. Net so rukkie terug het ek dit nou vir julle gesê in hierdie program. Onthou julle? Mooi. So die bruid van Christus, gefokus op Christus, net besig met Christus en sy geregtigheid, en die bruid van Christus het niks te doen met hierdie wêreld of hierdie regerings of hierdie magte nie. Sy hou haarself suiwer en rein en haar aandag is gefokus op haar eggenoot Jesus Christus. Die afvallige kerk kyk na die konings en die politieke leiers van die aarde vir haar mag. Sien, die afvallige kerk is magsbehep, soek mag. En omdat die afvallige kerk in sigself nie wetlike magte het om wette te skryf en af te dwing nie, daarom het sy hierdie sedelose verhouding of verwantskap met die regering van die dag, die konings, die politieke leiers van die aarde. Sien, as die kerk Christus verlaat, moet sy 'n ander bron vir haar mag gaan soek. Dan soek sy die krag van die konings van die aarde of van die staatsowerhede af. En die Bybel beskryf voort, en die inwoners van die aarde
het dronk geword met die wyn van haar sedeloosheid of haar hoerery. Aie interessant, nê? Hierdie afvallige kerk, hierdie sedelose vrou, bekleed met purper en skarlaken, sit op 'n skarlakenrooi dier. Sy kry haar mag van die staat af, maar sy beïnvloed ook die staat om haar valshede te ondersteun. Sy laat almal drink van die wyn van haar valse leringe. En die wêreld word dronk of vergiftig met haar valshede. Moenie drink van die wyn van Babylon nie en moenie mislei word nie. Die Bybel beskryf dit so, Openbaring 17 vers 3. En hy het my in die gees weggevoer na 'n woestyn. En ek het 'n vrou sien sit op 'n skarlakenrooi dier. Vol godslasterlike name sê hierdie teks, met 7 koppe en 10 horings. Die sedelose vrou van Openbaring 17 verteenwoordig 'n valse godsdienstige stelsel. Onthou julle nog dat 'n dier in die Bybel 'n koning of koninkryk voorstel? Die dier waarop sy sit verteenwoordig die staat. Wat Openbaring dus vir ons wil vertel, is dat die sedelose vrou of die afvallige kerk die mag agter die staat is. Sy kry haar mag van die staat af, maar sy beïnvloed ook die staat. En hier is die skakel van hierdie onwettige verbintenis of vereniging. Ek dink ons het 'n baie goeie voorbeeld in die bedeling wat ons in was. Julle sal mos maar onthou dat die staat voorheen maar 'n staatskerk gehad het en dat die staatskerk inderdaad maar die staat beïnvloed het en die staat het weliswaar weer wette en reëls geskep wat dan uitvoering gegee het aan dit wat die kerk eintlik wou gehad het. Wel, dit is wat Openbaring 17 van praat. Ek lees op bladsy 593 van 'n Bybelkommentaar wat geskryf is deur 'n groep protestantse geleerdes. So staan dit daar. State and church are precious gifts of God. But the state being desecrated becomes beast-like. The church apostatizing becomes the harlot. Dink dis baie duidelik, né? Die Bybel gaan voort, Openbaring 17 vers 4, en die vrou was bekleed met purper en skarlaken en versierd met goud en kosbare stene en parels. God gebruik die kleure purper en skarlaken om die afvallige godsdienstige stelsel te beskryf. Het julle daar in die begin gesien toe ons hierdie lesing begin het? Het julle die video gesien? Het julle die purper en die skarlaken daar opgemerk? Moet ons dit miskien weer 'n keer vir julle 'n bietjie inspeel? Ken julle dalk 'n stelsel waar die priesters purper en skarlaken dra? En sy het in haar hand 'n goue beker gehad, vol gruwels en vol van die onreinheid van haar hoerery. Met ander woorde, in die hand van die afvallige stelsel, wie se kleure purper en skarlaken is, is daar 'n wynkelk en die hele wêreld drink uit hierdie kelk uit en word mislei en verwar deur haar valse leerstellings. Die goue beker in haar hand verteenwoordig die bedwelming van haar valse leerstellings. Goed, wat is die naam op haar voorhoof? Openbaring 17 vers 5, kom ons kyk.
En op haar voorhoof was 'n naam geskrywe. Kom ons kyk. Verborgenheid, die groot hoer, die groot Babylon, die moeder van die hoere. Nou die nuwe vertaling, die 1983 vertaling, sê die moeder van die sedeloses en van die gruwels van die aarde. Sy is die moeder van die kerke. Kerke het uit haar ontstaan en het haar valse leerstellings behou. Dit help nie, jy is vandag gemaklik met waar jy is nie. Daar is 'n gesegde wat so lui, dit help nie om mooi broodjies te bak nie. Ek glo jou hart wil graag die waarheid hoor. Die waarheid wat direk uit die Bybel uitkom. Dis eintlik skrikwekkend duidelik. Daar is 'n groot moederkerk, 'n matriarg, en die ganse aarde is haar dogters, en sy het dogters, nie gelowige, anders gelowige, en protestantse dogters. Hulle het uit haar uit ontstaan, maar word steeds aan haar verbind deur die valse leerstellings wat hulle saam met hulle oorgeneem het. Wat bedoel die Bybel as dit praat van verborgenheid, Babylon? Wel, teen die eerste eeu het letterlike Babylon al verdwyn. Die Bybel praat dus nie van letterlike Babylon nie, wel van 'n geestelike Babylon. Dit praat van 'n godsdienstige stelsel wat afgedwaal het van die ware leer van die woord af, wat afgedwaal het van die Bybelse geloof. En hier wil ek vir julle so kort stukkie speel, so videogreepie, en ek wil vir julle hierdie foto's wys van hoe hierdie moederkerk, hierdie matriarg, hierdie munte gemunt het, die Pachamama, die moeder, moeder aarde, met die hele wêreld in haar baarmoeder. Sy is die moeder en sy sorg vir almal, of hulle nou ateïste is, of hulle nou andersdenkendes is, of hulle ander gelowiges is, sy sorg vir hulle almal. Dit is die voorstel. En luister na wat Dr. Taylor Marshall vir ons te sê het. Hy is so tussen hakies 'n konservatiewe katoliek. He described the image on the coin as, quote, fertile and fruitful land, fertile and fruitful like a young woman. And the Vatican as mother, carrying the earth in her womb, to which we owe care and love as if she were a daughter. End quote. Now, this is interesting. I've never heard this before, but Pachamama, Mother Earth here, is the Vatican. You can see here on the coin, it says it. I didn't notice this at first, but look. See right here? Città del Vaticano, City of the Vatican. So Pachamama is now expanding, and Pachamama, Mother Earth, is the Vatican, who is caring for the earth in her womb. Did y'all catch the shift here? So it's not just that this is Mother Earth, right? The Vatican as a mother carrying the earth in her womb. So it's almost like the church, the Vatican, the Catholic Church, is now becoming the great mother who is the one carrying earth in her womb. So, the subversion and the inversion that we're seeing is really a conversion back to paganism. False leerstellings. So dus die kerk binnensluip deur 'n valse godsdienstige stelsel wat die Bybel Babylon noem. Inversie en konversie is ook nogal iets interessant, en ek wil vir julle hierdie aanhaling, wil ek vir julle hier op die skerm sit, so dat julle dit baie duidelik kan sien.
Dr. Taylor Marshall se woorde spesifiek wat ek hier aanhaal. Kyk wat sê dit. So it is almost like the church, the Vatican, the Catholic Church is now becoming the great mother who is carrying the earth in her womb. So this subversion and inversion, subversie is om mense van die pad af te lei. Inversion is om dit wat jy glo onderste bo te keer, in ander woorde van 'n patriargale na 'n matriargale stelsel toe, die grootmoeder. In ander woorde, vat ons weg, draai ons weg op 'n sypaadjie, dan swaai ons dit om van patriargaal na matriargaal toe, en dan sê hy, so this subversion and inversion that we are seeing, en onthou, dit was maar net volgende laas week gewees, that we are seeing, is really a conversion, ander woorde, 'n bekering, dis regtig 'n bekering, back to paganism, terug na die heidendom toe. Maar let op, die kerk sal die leerstelling goedkeur. Die kerk sal hierdie leer heilig. Trouwens, hulle doen dit. Maar God nie. Kom ons kyk wat sê Johannes 17 vers 17. Heilig hulle in u waarheid. U woord is die waarheid. As ek hierdie teksie lees en ek dink aan wat ek so pas vir julle gesê het, dan is dit asof my bloed in my are wil vries, as ek daardie beeld sien van daardie bekende TV-prediker wat die Bybel so in twee skeer. Ons het dit nie meer nodig, nie, sê hulle. Wat beteken die woord heilig? Dit beteken om afgesonder te word. God sê dus, ek roep my volk uit die valse leerstelling van Babylon na my woord, na my waarheid toe. In die Ou Testament, net na die vloed, is daar 'n groep mense wat teen God rebelleer. Hulle bou 'n toring, julle onthou die story, en God verwar hulle taal daar by die toring van Babel. Kom ons kyk Genesis 11 vers 19. Daarom het hulle dit Babel genoem. Want daar het die Here die taal van die hele aarde verwar. Sien, God het gesien wat hulle doen. Hulle het die toring gebou in ontkenning van God. Hulle wou nie sy woord aanvaar dat hy die wêreld nie weer met 'n vloed sou vernietig nie. Hulle het hulle eie mensgemaakte plan voorgestel. En elke keer as die mens 'n skynbeeld in die plek van God se woord wil oprig, is dit omdat daar rebellie in die mens se hart is. Dink bietjie mooi oor hierdie stelling. Toe verwar God hulle taal en die bouwerk stop. Babylon is toe later gebou op die enigste plek waar hulle die toring van Babel wou bou. Geen wonder Babylon beteken verwarring nie. Wanneer die kerk dus die mense planne aanvaar eerder as God se planne, dan tree verwarring in. Die kerk is dan besig om die mense leringe te verkondig, menslike tradisie voor te hou. En daar ontstaan verwarring en die kerk verloor sy mag. Maar wanneer die kerk duidelik God se waarheid verkondig, dan babbel die kerk nie. Dan verkondig die kerk, roep die waarheid uit. En daar is 'n groot verskil tussen waarheid verkondig en tradisie babbel. Daniël 4 vers 30. Toe het die koning aangehef en gesê, is dit nie die groot Babel wat ek opgebou het tot 'n koninklike verblyf? Deur die sterkte van my vermoë en tot verheerliking van my majesteit nie?
geestelike Babylon verteenwoordig 'n mensgemaakte godsdienst wat deur die mens in plek gestel is, gebaseer op menslike leerstellings en menslike idees. Maar ek kan nie God op my manier dien nie. Daar is so baie mense wat dit probeer doen. Hulle wil vir God allerhande planne gee en sê, Here, nee, ek wil U dien, is nie dat ek U nie wil dien nie, ek is baie mal oor U, ek is baie lief vir U, maar ek wil U dien soos ek wil. Kom ek sê vir U, hier is my reëls. Wanneer ons dit doen, is ons in rebellie teen God. Glo my vry. Al lyk dit hoe mooi, al is dit briljante geestelike leiers wat aan die stuur staan, as dit in teenstelling is met die ewige evangelie, dit wat in hierdie woord is, dan is dit nie die kerk wat Jesus kom oprig het nie. Trouwens, Jesus sê self, kom ons kyk, Matteus 16 vers 18, hy sê, ek sê ook vir jou, jy is Petrus, en op hierdie rots, dit wat jy so pas gesê het, sal ek my gemeente bou, en die poorte van die doderyk sal dit nie oorweldig. Daar is twee godsdienstige stelsels. Die een is mensgemaak en die ander een is deur God opgerig. Die kerk, sy bruid, het 'n vaste fondament, Jesus Christus. Dis gebou op sy woord en sy leer. Babylon in teenstelling is 'n mensgemaakte stelsel gebou op die leer en beslissings van mense en tradisie. Jesus roep ons uit alle menslike godsdienstige stelsels uit. Hy roep ons om loyaal te wees aan hom. Hy roep ons om getrou te wees aan sy woord. Sy kerk het hy, Jesus, self opgerig. Kolossense 1 vers 18, kom ons lees, hy sê, en hy is die hoof van die liggaam, namelijk die gemeente. Hy, Jesus Christus, hy is die hoof van die liggaam, namelijk die gemeente. Hy wat die begin is, die eerstgeborene uit die dode is, sodat hy alles, of sodat hy in alles liewer, die eerste kan wees. Jesus is nommer 1 in die ware kerk. Jesus geniet voorkeur, ek het ons gesê, onthou julle. Jesus is die enigste hoof van die ware kerk. Kom ons kyk. The true church of God is the only organization so big that its body is upon earth but its head is in heaven. Uitstekende kwotasie. Die hoof van die kerk, Jesus, is in die hemel, nie op aarde nie. Wat van Babylon, waar is haar hoof? Wat van hierdie sedelose vrou, wat op die skarlaken rooi die rui? In die ou antieke Babylon van die ou testament, was die aardse hoof die een wat voorkeur geniet het. Die woord van die koning van Babel was wet, veral as Nebukadneser daar in die tempel van Marduk op die troon gaan sit het. Dan was hy as God aangespreek en het hy as God gespreek, het hulle geglo. Sy bevele was veronderstel om die stem van God te wees. In die mensgemaakte kerkstaatstelsel wat Openbaring Babylon noem, is daar ook 'n geestelike leier wat sê hy praat namens God. Die eerste identifiserende kenmerk van geestelike Babylon is sy geestelike leier sal voorgee dat sy woord die gesag en die autoriteit van God dra wanneer hy van sy troon af praat. Maar daar is nog iets oor die stelsel. Babylon was die sentrum van beeldediens, afgodsbeelde van die Ou Testament. Om die simboliek van Babylon in Openbaring te verstaan, moet ons die Babylon van die Ou Testament verstaan.
want Babylon was die kern van afgodsdiens. Christus nooi ons om direk na hom te kom. Ons hoef hom nie deur beelde te aanbid nie. Ons hoef hom nie deur priesters of heiliges of ander middelaars te benader nie. Hy sê nee, julle kan direk na my toe kom. Hy het vir ons die weg oopgemaak. Hy is ons middelaar en ons priester. Die pragtige leringe van die Nuwe Testament is dat genade verniet is. En Jesus nooi ons as ons verlosser en redder om hom alleen te aanbid. Die Bybel sê, kom ons kyk, Eksodus 20 vers 4 en vers 5, jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig, en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, sê hy. Babylon het beelde oorvloediglik in sy aanbiddingsdiens gebruik. En baie van daardie beelde het hulle weg deur die heidendom na Rome en in die Christelike kerk ingewerk. Moenie beelde in aanbidding gebruik nie. Die Pachamama, so jaar gelede wat in die Rooms-Katolieke kerk daar in Rome ingedra is en so 2 weke terug weer sterk na vore gekom het met die munte wat gemunt is, wys net vir ons, vandag word die beelde as heilig beskou. Die kerkvaders en leiers verklaar die beelde heilig. Maar die Bybel sê daar is net een middelaar tussen God en die mense. Jesus Christus ons Heer. Daar is nie redding in iemand anders nie. Miljoene Christene respekteer en heilig objekte van aanbidding. Dis een van Satan se misleidings wat die denke gevange neem en wegdraai van die woord af. Maar daar is 'n derde eienskap. In die Ou Testament was Babylon die sentrum van valse leerstellings. Dit was die sentrum van die leer van die onsterflike siel. Ja, jy het gedink, dit is maar ietsie wat nog altyd daar was. Nee, dit was nie daar nie, nie in die Bybel nie. Kom uit Babylon uit. Sien die leerstelling dat daar iets onsterflik aan die siel is, is nie Christelik van oorsprong nie. Hier is een van die merkwaardigste tekste in die Bybel hieroor. Kom ons lees dit, Esegiel 8 vers 13 en 14. Ek wil hê julle moet hierdie ding sien, is baie interessant. Hy sê vir my, dis die Here, hy sê vir my, jy sal nog ander groot gruwel sien wat hulle doen. Hy het my toegebring na die noordelike ingang van die poort by die huis van die Here. En kyk, daar het die vroue gesit wat tammes beween. Die groot moeder godsdiens, afvallige godsdiens van Rome, die tempel was net buitenkant die Circus Maximus, aan die noordekant van die Circus Maximus, daar op die heuwel, daar was die tempel van Sibele, die groot moeder aarde, wat hulle daaraan bid het. En Sibele was getroud met Attis, en Attis is verbind aan Tammus. En Tammus is die god van die planteryk en opstanding volgens hulle. Die Babyloniërs het geglo wanneer die winter kom en die nagte word langer, dan sterf Tammus. Maar in die lente dan herlewe hy weer. En sommige van God se volk, die Jode, dis nou Israel, het die valse idee van Babylon uit die heidendom aanvaar.
En dis hoekom Jesegiel dit hier beskryf as dat hulle tammes aanbid. Hulle aanbid letterlik die dooies. Hierdie valse leerstelling van die onsterflike siel het die Ou Testament kerke direk deur die heidendom binnengesleep. So tussen hakies die Pachamama of die Great Mother, Magna Mater, wat nou deur Francis ingevoer word, is 'n terugkeer na die Magna Mater godsdienst waar Cybele se man Attis die Romeinse eweknie vir Thomas is. Geen wonder dat Dr. Taylor Marshall sê it's a conversion back to paganism nie. Die Bybel sê in Prediker 9 vers 5, want die lewendes weet dat hulle moet sterwe, maar die dooies weet glad niks nie. En hulle het geen loon meer nie, want hulle nagedagtenis word vergeet. Wat het Satan vir Eva in die tuin van Eden gesê? Julle sal sekerlik nie sterwe nie. Basies, moenie bekommerd wees nie, Eva. Jy sal vir ewig lewe. Daar's ietsie wat altyd sal bly lewe. Daar die idee van onsterflikheid van die siel om die dooies te aanbid, om voorbeelde neer te buig wat veronderstel is om dooies te verteenwoordig, het die weg gebaan vir die leerstelling om offerandes aan die dooies te bring. Dit het plek gemaak vir die Christelike leerstelling van heiliges, wat veronderstel is om as metafysiese wesens hier teenwoordig te wees. Sien, die idee van die onsterflikheid van die siel het die krag van die wederkoms van Christus kom ondermyn. In wese vreed dit aan die hart van die evangelie. Hierdie valse leerstelling ondergrawe die wederkoms van Christus. Dit was Christus se bedoeling dat sy kerk vir elke een met reikhalsende verlange moes uitsien na die wederkoms van Christus. Volgens die Bybel rus ons geliefdes in die graf tot Jesus weerkom. Saam met hulle gaan ons Jesus tegemoet in die lig. Hoekom is so baie kerke vandag geestelik dood? Want hulle die dringendheid van Christus se wederkoms uit die oog uit verloor. Hulle het hulle dringende passie vir Jesus se wederkoms verloor. O, hulle praat van 'n wegraping, maar dit is nie Jesus se wederkoms nie. Dank die Here dat die Bybel leer dat hy binnekort kom. Ons harte kan ywerig klop met die wete dat ons dooie geliefdes wat slaap, wat rus, opgewek sal word om Christus in die lig te ontmoet. Babylon was ook die sentrum van sonaanbidding en het deur verskeie heidense kanale het sonaanbidding in die kerk ingesluip. Jesegiel 8 vers 16, kyk wat sê dit. Toe bring hy my na die binneste voorhof van die huis van die Here en kyk, by die ingang van die tempel van die Here, tussen die voorportaal en die altaar. Fascinerende stukkie geskiedenis wat help om die oorsprong van Sondag te verstaan hierdie. Die Jode het die Babylons of die Babiloniese idee van die onsterflikheid van die siel aanvaar, soos wat ek gesê het, en daarom aanbid hulle vir Tammus, maar hulle was besig om nog iets te doen in die binnenhof van God se tempel. En wat was dit? Kom ons kyk. Onthou, ons het gelees, hulle was tussen die voorportaal en die altaar, en wat was hulle doen? Daar was omtrent 25 man, sê Jesegiel, wat hy gesien het, met hulle rug na die tempel van die Here en hulle gesigte na die ooste, en hulle het hulle voor die son neergebuig na die ooste. Hierdie mense was in die tempel in God se huis.
Hulle was veronderstel om sy kinders te wees. En as hulle gekom het om hom te aanbid, moes hulle dit doen met hulle rug na die son toe. Maar Esegiel sê vir ons, hulle het omgedraai en hulle die son aanbid. Sonaanbidding het toe reeds die kerk ingesluip. Babyloniese praktyke het Judaïsme binnengesluip. In die boek The Worship of Nature, bladsy 529 van James G. Fraser, lees ek die volgende. In ancient Babylonia, the sun was worshipped from immemorial antiquity. Van so lank as wat enig iemand af kan onthou. Sonaanbidding was deel van die aanbiddingssisteem. Dis baie duidelik wat in die vroeg-christelike kerk gebeur het. In die boek The Two Babylons van Dr. Alexander Hislop op bladsy 105 lees ek, "To consider the pagans to nominal Christianity, Rome, pursuing its usual policy, took measures to get the Christians and pagan festivals amalgamated, saamgesmelt." And to get paganism and Christianity, now far sunk in idolatry, in this as in so many other things, to shake hands. So die Christendom en die Heidendom het hand geskud. En sondig was die wyse om die heidendom en die Christendom te verbind, saam te smelt, te amalgameer. Sien julle wat sê God vir ons in Openbaring 17? Hy sê die moederkerk het afgedwaal van die waarheid van die Bybel af. Die enigste een wat kragtig en foutloos kan praat is Jesus Christus. Geen kerkleier kan dit doen nie. 'N kerk wat gegrond is op die idee van menslike meriete vir verlossing, wat beeldediens toelaat, wat glo aan 'n onsterflike siel, wat Sondag as aanbiddingsdag hou, is deel van die kultuur van Babylon. Kom ek lees 'n interessante stelling van 'n baptiste skrywer Dr. Edward T. Hiscox in sy boek The Baptist Manual. Hy verduidelik aan honderde predikante hoe Sondag die kerk binnengekom het. "What a pity that it, Sunday, comes branded with a mark of paganism and christened with the name of the sun god. Then adopted and sanctioned by the papal apostasy." Luister mooi. "Paapse afvalligheid, apostasy, and bequeathed as a sacred legacy to Protestantism." Hy sê, dis jammer dat Sondag deur die modderige water van die heidendom die katolieke kerk ingekom het, en dat dit toe deur protestante so aanvaar is. Esegiel die profeet dink ook dis tragies, omdat God ons sy Sabbat as teken gegee het. Esegiel 20 vers 12. "Daarby het ek ook my Sabbate aan hulle gegee, om 'n teken te wees tussen my en hulle." Hoekom? "Dat hulle kan weet dat dit ek, die Here, is wat hulle heilig." Leerstellings van Babylon sou die groot moederkerk binnendring. Protestantse kerke sou die groot moederkerk verlaat. God het manne en vroue opgerig, maar ongelukkig sou hulle dieselfde valse leerstellings, soos die onsterflikheid van die siel, behou. Hulle behou ook die valse leerstelling van die moederkerk om op Sondag te aanbid. Is al hierdie mense verlore? Logiese vraag. Ek glo nie, ons is gered. Deur geloof, uit genade.
deur Christus. Baie van hulle het Jesus lief, maar ons leef in die eindtyd en ons moet die waarheid van God se woord volg. God is besig om die profesie van Openbaring oop te maak aan baptiste en katolieke en gereformeerdes en die pinksterprotestante en die karismate, almal wat Jesus en sy waarheid liefhet. Hulle leer uit die woord en soos hulle leer, herken hulle die waarheid. Iets gebeur in hulle harte. In die dae van Jesegiel, toe valshede onder die volk ingeslyp het, het hy uitgeroep, kom ons kyk, Jesegiel 22 vers 26, sy priesters verkrag my wet en ontheilig my heilige dinge. Tussen heilig en onheilig maak hulle geen onderskeid nie. En die verskil tussen onrein en rein geel nie te kenne nie. Daarby maak hulle hulle oë toe vir my sabbate. Ja, ek word onder hulle ontheilig. Ek glo dat Jesegiel vandag as volg sou uitroep, baie van die godsdienstige leiers het hulle oë weggedraai van God se woord en waarheid af. Johannes sou vandag uitroep dat ons moet vlug van die valse leerstellings af wat deel geword het van die kerklike stelsel wat bekend is as geestelike Babylon. God roep ons terug na sy woord toe. Hierdie woord van hom. Hy roep ons terug na sy waarheid toe, sy woord is die waarheid. Daar sou 'n krag wees volgens Daniël. Kom ons lees dit Daniël 7 vers 25, wat sal probeer om tye en wet te verander. O, ek geniet hierdie stelling van George Eliot in sy boek The Abiding Sabbath, bladsy 123, waar hy kommentaar lewer op Daniël 7, hy skryf so, what is proposed to make an erasure in the heaven-born code, dis die 10 gebooie, is the eternal tablet of the Father to be defaced by a creature's hand? Dis 'n goeie vraag nie waar nie. Moet die ewige kliptafel van God se wet, wat sê jy mag vergeet, jy mag jou voor geen gesneede beeld neerbuig en jy mag nie vir jou gelykenis maak nie, moet dit deur 'n menslike hand ontsuur word? Moet die ewige kliptafel van God se wet, wat sê gedenk die Sabbat, deur die mense hand ontsuur word? Eliot gaan voort. He who proposes such an act should fortify himself by reasons as whole as God and as mighty as his power. Vriende, geen kerklike mag. Geen kerklike mag het die autoriteit of gesag om God se wet of woord te verander nie. Predikers moet terugkeer om die woord te predik. God se woord. En hulle moet vlug van die sedelose vrou af. Die ontugtige vrou, die oorspelige vrou, die hoer van Babylon af. God roep ons om die waarheid aan te neem en lief te hê om sy woord te verkondig. Ek glo die Here versamel vir hom 'n groep mense wat Christus eerste in hulle lewens stel. Mense wat die waarheid aanneem en daarin bly. Mense wat hom direk nader in gebed en nie deur beelde na hom probeer kom nie. Mense wat verlang dat hy weer sal kom om ons huis toe te neem. Hulle aanvaar nie die onbybelse idee van die onsterflikheid van die siel nie. Hulle aanbid Jesus as skepper van die hemel en die aarde. Hulle dien hom op sy sabbat. Die vrou beklee in skarlaken en purper, wat op die skarlakenrooi dier ry, bied haar beker aan die wêreld en die wêreld word dronk met haar valse leerstellings. En kerke het hierdie leerstellings aanvaar. Maar God roep ons helder
en duidelik. Openbaring 18 vers 2. Hy het met 'n groot stem kragtig uitgeroep en gesê, geval, geval het die groot Babylon. Die gevalle kerkstelsels het God se woord verlaat. Openbaring 18 vers 4. En ek het 'n ander stem uit die hemel hoor sê, gaan uit haar uit my volk. Hoekom? Sodat jy nie gemeenskap met haar sondes mag hê en haar pla ontvang nie. Waar is baie van God se volk? En daardie kerke wat hierdie waarhede nie wil verstaan nie. Die meeste van God se mense vandag, liefdevolle wonderlike Christene, dien in hierdie godsdienstige denominasies wat God as Babylon identifiseer. En wat sê God aan hulle? Hy sê, kom uit haar uit, sodat jy nie deel het aan haar sondes en jy nie haar pla ontvang nie. Wat is sonde? Sonde is die oortreding van die wet. Jameson, Fawcett en Brown skryf in hulle kommentaar op bladsy 593, in every apostate and world conforming church, kerke wat aan die wêreld gelykmatig wil wees, there are some of God's invisible and true church. Met ander woorde, in alle kerke is daar deel van God se onsigbare en ware kerk. Who, if they would be safe, must come out. En nou wil ek eers my vriend Pierre van die Westhuizen nooi om vir ons te vertel van God se onbeskryflike groot genade. Shining as the sun, we've no less day
Openbaring 18 vers 4 sê, gaan uit haar uit my volk, sodat julle nie gemeenskap met haar sondes mag hê nie. Met 'n stemtoon van genade en liefde, roep Jesus vir jou en my, kom uit haar uit my volk. Het jy al jare na waarheid gesoek? Het jy verlang na die waarheid? Ek is seker baie van jou vrae sal in hierdie reeks beantwoord. Ek glo die Here het jou gelei tot hiertoe. En Jesus roep vandag ook genadiglik en in liefde vir jou. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, o Heer, terwyl ons hier bid, besin ons en dink ons. En ons besef dat sommige van ons in plekke is wat vervul is, volgemaak is met die leer van die beker van daardie skarlakenrooi vrou. Here, en ons vra vir u die genade, die krag en die sterkte, sodat ons uit haar kan uitgaan. Dat ons kan gaan na daar waar die waarheid onvervals gepreek word. Here, gee vir ons die wysheid, gee vir ons die krag, gee vir ons die insig, gee vir ons die aanvaarding wat nodig is om u te volg. Ons oë vas genaal op u, gerig op u. Dat ons nie sal afdwaal en wêreldgelykmatig wil wees. Dankie Here dat U in my lewe ingryp. Dink U dat U in elkeen van hierdie aanhoorders se lewe ingryp. Ons loof U en ons prys U vir U wonderlike genade, vir dit wat U vir ons gedoen het, en ons neem dit aan in die naam van Jesus. Amen.